Okay. Ons het nou al geleer dat as ons wil beheer wat mense mag intik, kan ons die field size stel. So ons het vir geslag, het ons gestel dat die field size net 1 mag wees. Okay? So op daai manier mag iemand net 1 karakter intik. Ons het gestel met 'n input mask dat dit net 1 letter mag wees. So hulle kan nie 'n nommer intik per ongeluk nie. En ons het met 'n groter as by die input mask gestel dat daai letter 'n hoofletter moet wees, nê. Maar ons het nog steeds nie beheer watter letters hulle mag intik nie. Want ons moet actually beheer watter letters hulle mag intik. Hoe moet hulle weet, moet dit nou wees seun of dogter, manlik of vroulik of male of female? Hoe moet hulle weet wat is die regte manier? En mense, jy kan nie net rely op instruksies nie. Mense lees nie altyd instruksies nie. Jy het 'n manier nodig om te beheer dat hulle nie iets anders kan intik nie. So wat 'n mens dit noem is 'n validasie reël of 'n valideringsreël, in Engels 'n validation rule. So jy sal sien hier onder is daar 'n stukkie wat sê validation rule. sien jy? Goed. So ek kan intik vir geslag. Kom ons sê hulle sal fyn wees, nie worry nie. Okay, vir geslag gaan ek sê dit moet manlik of vroulik wees, maar ek het nou gesê dit gaan net 1 letter wees. So ek gaan sê M en ek sê verstaan nie Afrikaans nie, okay? So ek moet sê or V en ek tik in ek sit aanhalingstekens. Wel ek wil dit Afrikaans maak. Okay. So ek tik die or in Engels sodat access weet dit moet daai letter of daai letter wees. So hy gaan nou een van 2 letters toelaat, net 'n M of net 'n V. Okay. So kom ons gaan toets of dit werk. Goed, so daai ene het ek klaar ingevul. Ek gaan daai uitvee en kom ons probeer 'n ander ene. So as ek X intik, gee hy vir my error. One or more of the values are prohibited by the validation rule, blah blah blah. As ek dit vir die average sekretaresse display, gaan sy sê, telefoon, hier's 'n fout op die rekenaar, ek weet nie wat om te doen nie. Nee. Okay, so stap 1, kom ons sit net 'n custom error message voordat iemand 'n hartaanval kry. Goed. So, kom ons sit 'n custom error message in. Ons undo net eers, my potloodjie moet weg wees. Potloodjie is weg. Die validation text is waar ek 'n custom error message kan insit. En hierso moet ek nou verwys na die actual waardes wat die persoon mag intik. So nou sal ek sê slegs M vir manlik of V vir vroulik, sodat die persoon wat die databasis gebruik actually weet wat om te doen. So nou as hulle 'n fout maak en hulle tik X in, kom daai error message op. En nou weet hulle actually, dis hoe ek dit moet regmaak. Okay. Goed. Alright, kom ons vat eers 'n koffiebreek. Goed, so met geslag het ek nou vir jou gewys, as jy tekswaardes of spesifieke nommerwaardes wil spesifiseer, moet jy 'n or tussenin sit. As dit nommerwaardes is en jy wil byvoorbeeld sê dit moet 10, 11 of 12 wees, dan kan jy sê 10 or 11 or 12. Dan is dit nie nodig om aanhalingstekens in te sit nie. Aanhalingstekens is net vir wanneer dit teks is. Okay. Or kan jy eintlik skryf in hoofletters of kleinletters. Jy gaan sien die oomblik as jy wegklik,
sit ek sê self die O in 'n hoofletter en die R in 'n klein letter. Dis eintlik een van die maniere wat jy kan seker maak dat dit gewerk het. Okay. Goed. Nou, kom ons kyk na 'n voorbeeld met graad. So die een opsie was om die drop-down list te maak, soos wat ek nou vir jou gewys het. So, kom ons sê ek het dit nie gedoen nie. Ek het hom gelos op 'n tekstboks. My ander opsie sou wees om 'n validation rule in te stel. Maar om nou te sê 8 or 9 or 10 or 11 or 12 gaan nou 'n rukkie neem. So ek kan as 'n alternatief eerder 'n validation rule opstel. Nou die validation rule sal soos dit lyk. Groter of gelyk aan 8 and kleiner of gelyk aan 12. Okay. So wat ook al iemand daarin tik, moet aan albei daai conditions voldoen. So hy moet groter of gelyk aan 8 wees en hy moet kleiner of gelyk aan 12 wees. Okay, daai kan nie 'n or wees nie. Hy moet aan albei daai conditions voldoen. En selfde hierso met die validation text. Sien jy toe ek wegklik, het die and 'n hoofletter, die A 'n hoofletter geword en die A en die D klein letters. Goed, die validation text weer eens moet ek beskrywend genoeg maak dat die persoon wat die error message kry, moet weet wat hulle fout gedoen het. Hulle moet weet hoe om dit te fix. So ek sal moet sê, mag slegs tussen 8 en 12 wees. Iets soos dit. Jy kan dit skryf in jou eie woorde, maar jy moet verwys na die waardes. Okay. Goed. Ek kon natuurlik ook gesê het groter as 7 en kleiner as 13, as ek wou. Okay. Goed. Kom ons sê met skoolfonds. Kom ons sê die skoolfonds is, wat is ons skoolfonds? Ek weet nie wat die skoolfonds is. Kom ons sê dis R30.000. Ek weet nie hoeveel is dit vir die jaar nie, maar kom ons sê dis R30.000. En 'n mens wil keer dat iemand in die kantoor per ongeluk, kom ons sê R300.000 'n nul te veel intik. Dat hulle net R30.000 kan intik as die maksimum. Okay? Dan sou ek gesê het kleiner of gelyk aan R30.000 sonder die R, né? Die R is nie nodig nie want die veld is gestel om te vertoon as 'n R. Dan sal ek die validation text maak maksimum van R30.000. So ietsie. Goed. Laaste ene wat ek vir jou wil wys met geboortedatum is 'n validation rule met datum is bietjie meer gekompliseerd as 'n validation rule met gewone nommers of letters. 'n Validation rule met geboortedatums moet 'n mens die volle datum uitskryf, so die jaar, die maand en die dag. So kom ons sê die geboortedatum, ek probeer nog gou dink aan 'n reël wat 'n mens sal kan opstel. Iemand, hulle kan nie te jonk wees nie. So kom ons sê iemand in ons hoërskool, die jongste dink ek sal wees 2005 omtrent gebore. Van 2005 gaan nou 14 wees, as ek reg. Okay, dankie. Wiskunde is nie my sterkpunt nie. Goed. So as ek sê iemand moet, kom ons sê die vraestel sê dat die inskrywingsvorm moenie iemand toelaat wat voor 2005 of na 2005 gebore is nie. Dan sal ek moet sê die validation rule is, dit moet kleiner of gelyk aan, wat is die laaste dag in 2005? 31/12/2005 wees. Dan is dit hoe ek dit sal skryf. En jy sal sien as ek wegklik, sit hy hashtags om die datum, en afhangende van hoe my rekenaar gestel is, sal hy dalk die jaar voorsit. Ek dink met julle sin los hy die jaar agter. Ek dink my rekenaar is verkeerd omgestel. Okay, maar jy sal sien hy werk, want hy sit self die hashtags agter. Jy hoef dit nie self by te sit nie. En dan sal die validation text wees,
moet in 2005 of voor dit gebore wees. So, die validation test gaan jy altyd 'n punt voor kry, maar jy gaan slegs 'n punt daarvoor kry as dit beskrywend genoeg is dat jy eintlik na die waardes verwys wat die mense mag invul. As jy net sê, nee stupid, dis verkeerd, of so iets, dan, of dis die verkeerde jaar. Ek gee nou 'n simpel voorbeeld. Of jy sê, dis die verkeerde jaar. Hoe weet die mense dan wat is die regte jaar? Dan gaan jy nie jou punt kry nie. Jy moet actually vir hulle sê, wat is die regte waardes. As jy nie hulle reg help nie, dan gaan jy nie jou punt kan kry vir die validation rule. Okay, so as jy was op bladsy 262, is daar 'n tabelletjie wat vir jou voorbeelde wys van die tipe validation rules wat jy kan skryf. Maak vir jou 'n groot sterretjie daarby. Want daai moet jy baie mooi leer vir die eksamen, want dis die tipe goed wat 'n mens vergeet. Jy vergeet hoe om dit te skryf. Jy kry dit reg wanneer ons dit oefen, en dan wanneer ons dit skryf in 'n eksamen, dan vergeet jy dit. Okay, laastens wil ek dit gou-gou vir jou sê. Jy moet mooi luister, jy moet die vraag baie mooi lees om te kyk of die bedrag of die getal wat hulle noem ingesluit is of nie ingesluit is nie. Kom ons sê met 'n hoërskool, die grade wat toegelaat moet word is van graad 8 tot graad 12. Dan is dit mos nou obviously 8 en 12 ingesluit, nê? Maar as hulle sê tussen 8 en 12, dan is dit ook 8 en 12 ingesluit. Dis fine. Maar as hulle sê die bedrag is meer as 5000, dan is 5000 nie ingesluit nie. As hulle sê die bedrag is 5000 en meer, dan is 5000 ingesluit. Dan moet jy die is gelyk aan bysit. En jy sal sien die is gelyk aan is elke keer na die groter as of die kleiner as teken, nê? Okay. Goed mense, onthou net vir my laaste ding ook, as jy 'n validasie reël gaan toets, nê? So hierdie geboortedatum gaan jy sien is nou hy's nou baie vroeg, so dis fyn, kom ek gaan sit 'n ander geboortedatum in, 2006, 01, dis is die eerste 2006. Moet in 2005 of voor dit gebore wees. Okay, ek het nou getoets, dit werk, nou wil ek teruggaan. Ek kan nie teruggaan voordat ek nie undo totdat my potloodjie weg is nie. Sodra my potloodjie weg is, dan gaan hy my toelaat om terug te gaan. Ja, hy het dit net gemis. Okay, julle aktiwiteit 4 op bladsy 2. Personally, as ek so 'n woordsom lees, dan is dit soos pause, compute, dink 50 keer, en dan moet ek nou eers kalm bly, en julle verstaan nie dat dit vir my eintlik ook moeilik is nie. Nou lees ek dan die vraag het nou gesê, jy moet 'n validation rule skryf, wat pas by die validation text. En toe staan daar by die validation text, not more than 150. En ek eers dink. Okay. Nou julle wat wiskundig aangelees, ek baie happy vir jou as dit baie straightforward is vir jou. Maar kom ek wys jou hoe werk ek dit uit. Ek skryf vir myself in my kop, nee? Maak ek so. Ek sê vir myself 150, 151, 152, daai kant toe, 149, 148, daai kant toe. Okay? Hulle het gesê not more than 150. So dit beteken hierdie is nie reg nie en hierdie is nie reg nie. So met ander woorde, my validation rule kan wees less than and equal to 150. Maak dit sin? Dis hoe ek dit uitvoer. Want om dit net te lees in woorde, maak nie vir my altyd sin. Hierdie maak vir my baie meer sin. As ek dit vir my plot op papier, en eers net in woorde neerskryf of met 'n potloodjie neerskryf, dan maak dit vir my baie meer sin.
En dan is dit actually makliker om met die pyltjies uit te figure wat se kant toe om jou kleiner as of jou groter as te wys. Want nou sien jy kleiner as is daai kant toe. Of groter as is daai kant toe. OK.